Wat een voorrecht om in hierdie tijd die Here se woord met jou te deel. Kom, ons word stil en ons vraag sy seën vir vanoggend. Here Jesus, baie dankie dat ons ook in hierdie tijd nog die voorrecht het om die woord met mekaar te deel. Here, ek bid dat die woord ons sal bemoedig en versterk, ook as ons dit nou saam lees, in Jesus' naam. Amen. Ons gaan saam lees vanoggend uit 2 Kronieke hoofstuk 7 vanaf vers 11. Ek lees vir ons. So het Salomo dan die huis van die Here in die koninklijke paleis voltooi. Alles wat Salomo onderneem het aan die huis van die Here en aan sy eie paleis is voorspoedig afgehandel. Daarna verskyn die Here een nacht aan Salomo en sê vir hom, ek het jou gebed verhoor en hierdie plek vir my gekies as die plek waar daar vir my offerandes gebring kan word. As ek die hemel gesluit hou sodat daar geen reën is nie, of as ek die sprinkhaan beveel om die land kaal te vreet, of as ek pes onder my volk stuur, en my volk oor wie my naam uitgeroep is, toon berou en bid en vra na my wil, en draai terug van hulle bose wee af, sal ek luister uit die hemel, en hulle sonde vergewe, en hulle land laat herstel. Ek sal hierdie plek nou onder my sorg neem en ontvanklik wees vir elke gebed hier vandaan. En nou kies ek en heilig ek hierdie tempel, sodat my naam altyd daar sal wees en dit altyd my sorg en my liefde sal geniet. Vriende, ons wêreld het ingrypend verander en wie sou kon droom dat ons vir weke vasgekluister sal wees in ons eie huis om die verspreiding van 'n dodelike virus te bekamp. Die vraag is, hoe moet ons as Christene dit alles verstaan en wat moet ons doen in hierdie tyd? Dat ons moet veilig wees en dat ons mekaar moet ondersteun so ver ons kan, is 'n gegewe. En ek kan nie vanmôre daaroor gesels nie. My vraag is, hoe moet ons hierdie dinge in 'n geestelike lig sien? En watter aksie moet ons neem? As ons na die Bybel kyk, dan sien ons, daar is wel soortgelyke situasies wat gebeur het, en waaruit ons bepaalde dinge kan leer. En daarom gaan ons kortliks kyk na soortgelyke scenario's in die Bybel en wat dit vir ons sê. Kom ons begin met Exodus hoofstuk 7 tot 10, waar ons die 10 plaag vind. Nou, Egypte was in daardie tyd geteister met geweldige dinge. Hulle drinkwater het opgeraak, hulle kon het nie gebruik nie, of nie opgeraak nie, dis besmet. Insekte, pestsiektes, swere, hulle eersgeborenes het gesterf. Die Egiptenaars het geweldige rampe beleef in daardie tyd, en uiteindelik is God se volk toe uitgelei uit Egipte land, uit as gevolg daarvan. Die tweede scenario wat ons vind is Deuteronomium hoofstuk 28, waar die Here aan sy volk die seën en die vloek voorhou as hulle die verbond gehoorsaam of nie gehoorsaam nie. As hulle gehoorsaam, dan sal hulle op elke gebied van die lewe die Here se bystand en hulp en seën ervaar. Maar as hulle hom verwerp en afgode dien, gaan daar vloeke oor hulle kom, en deel van hierdie vloeke wat genoem word is dan ook pestsiektes en plaag. Maar hierdie ingrypende dinge is bedoel om die Here se volk na hom toe terug te roep. 'N derde scenario wat ons in die Bybel vind is daai geleentheid waar koning Dawid die volk laat tel het met die motief om te roem in die grootheid en die vermoë van die volk. Die uiteindelike gevolg was dat 'n pes die volk getref het en 70.000 het gesterf. Maar lees ons, toe die plaag kom by Jerusalem, toe sien hulle, daar staan 'n geweldige groot engel met 'n ontblote swaard. Maar God het besluit, dit is genoeg, en hy het vir die engel gesê om te stop en om die swaard in sy skede terug te sit. Dawid het dit alles opgemerk en die plek waar dit gebeur het was Arauna se dorsvloer. En op daai dorsvloer het Dawid toe
'n altaar gebou en vir die Here 'n offer gebring. Volgende scenario van 'n soortgelyke situasie vind ons in die evangelies waar Jesus aan sy disippels vertel dat daar rampe en geweldige dinge sal wees wat oor die aardbewoners gaan kom in 'n toenemende mate soos wat die einde nader kom. Ons lees bijvoorbeeld in Lukas 2 vers 11 dat die Here sê hongersnode en epidemies sal op baie plekke voorkom. En dan in die laaste boek van die Bybel Openbaring lees ons van die groot plaag van die eindtyd tydens die groot verdrukking. En daar is 'n spesifieke teks wat ek graag ook vir jou wil onderstreep, en dis Openbaring 9 vers 20 wat sê die ander mense wat nie deur hierdie plaag doodgemaak is nie, het hulle egter nie bekeer nie. Hulle het aangehou met die aanbidding van bose geeste en van afgode wat hulle self gemaak het. Hulle het hulle ook nie daarvan bekeer om moord, towery, onsedelikheid en diefstal te pleeg nie. Dis sien ons van die begin tot aan die einde praat die Bybel oor hierdie dinge. En daarom is dit 'n gegewe dat dit gaan gebeur. Dit is deel van ons gevalle sondige wêreld. Maar wat moet ons as kinders van God se reaksie wees wanneer so 'n nasionale of internasionale ramp oor ons kom? Wat moet ons doen? Die raad wat Salomo, wat die Here aan Salomo gegee het, is nog net so van toepassing op ons eie tyd, glo ek. Wat het die Here vir Salomo gesê? Hy het gesê, as ek die hemel toesluit, ek lees vir ons in die ou vertaling, dat daar geen reën is nie, of as ek die sprinkhaan beveel om die land af te eet, of as ek pes onder my volk stuur, en my volk oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig en bid, en my aangesig soek en hulle bekeer van hulle verkeerde weë, dan sal ek uit die hemel hoor, hulle sonde vergewe en hulle land genees. Eers net so klein bietjie agtergrond inligting. Dit is baie interessant om op te merk dat die tempel gebou is op die berg Moria op die dorsvloer van Arauna. Dit is precies die plek waar Dawid die engel met die ontblote swaard gesien het en waar die Here die plaag gestop het. En nou nadat koning Salomo die tempel voltooi het, verskyn die Here aan hom en sê vir hom, as daar weer so 'n groot ramp oor julle kom, dan moet julle die volgende aksie neem. Julle moet julle verootmoedig. Verootmoedig is 'n ou woord, verneder pas eintlik beter in vandag se taal. Julle moet bid. Julle moet my aangesig soek. Julle bekeer en dan sal ek julle help. Kom ons kyk net vinnig na hierdie vier aksies wat die Here vir Salomo voorstel of beveel wanneer so 'n ramp toeslaan. Die eerste is verneder jouself. Wat beteken dit? Dit beteken dat ek my totale afhanklikheid van die Here besef. En 'n tyd soos hierdie is juis so 'n tyd waar ons nie moet aangaan soos altyd nie, maar tot stilstand moet kom en laag moet buig voor die Here van hemel en aarde. Want hy is die een wat lewe en dood in sy hand hou. Hy is die almagtige vir wie niks onmoontlik is nie. Hy is die Here wat hoogmoediges weerstaan en aan nederiges genade gee. En daarom is dit nou die tyd om ons voor hom te verneder in diep afhanklikheid en vir hom te sê, Here, ons het U nodig. Die volgende aksiestap is bid. Praat met God. As daar een ding is wat ons in hierdie tyd moet doen, dan is het om te bid. Daar is soveel wonderlike getuienisse uit die verlede van mense wat die dood in die oë gekyk het en uitgeroep het na God en die Here het vir hulle uitkoms gebring. Die Here het nie verniet vir ons so klomp beloftes gegee oor gebed nie, want hy wil hê dat ons dit moet gebruik, vooral nou, om hom aan te roep. Bijvoorbeeld Psalm 50 vers 15 sê, roep my aan in die dag van benoudheid, ek sal jou uithelp en jy moet my eer. Die volgende aksie stap wat die Here vir ons sê om te doen is soek my aangesig. Ons nuwe vertaling vertaal het met vra na my wil, maar letterlik staan daar soek my aangesig. Die Hebreëse woord vir gesig, panim,
word dikwijls ook met teenwoordigheid vertaal. So wanneer ons Godse gezicht soek, soek ons sy teenwoordigheid. Ons klop as het ware aan sy deur, omdat ons contact met hom begeer. En daarom moet ons in hierdie tyd, wat ons nou het, hierdie 21 dae wat ons by die huis moet wees, ons moet het juist gebruik om contact met die Here te maken, om deur gebed en deur die Bijbel tyd met die Here een kant te sit. Totdat ons bewus word daarvan dat hy teenwoordig by ons is. En onthou ook die belofte wat sê, nader tot God, en hy sal tot jou nader. Ek self lees op die oomblik die boek Daniel, en dit is my wonderlik om in hierdie tyd daaroor na te dink, en meer tyd met die Here te spandeer. En dan die laaste opdrag, bekeer jou, draai terug van julle bose wee. Hierdie tyd is by uitstek, een tyd van selfondersoek en een tyd van regmaak met God en met my medemens. Wanneer die dood so naby aan ons kom, durf ons nie speletjie speel nie. Ons staan op die drempel van die ewigheid. En dit is nou die tyd om te vra, Here, is daar iets in my lewe wat u gees bedroef? Is daar iets waaroor u al dalk lank al met my praat, wat u wil hê dat ek moet reg maak? Ons het die wonderlike gawe van die bloed van ons Here Jesus Christus, wat krag het om ons sondes weg te was en te vergewe. En daarom is dit die tyd om na hom toe te kom, met elke sonde wat hy vir my wys, sy vergifnis te vra, weg te draai daarvan, en terug te draai na God toe. Die Here sê vir Salomo, en ek glo ook vir ons, dat as ons hierdie dinge doen, sê die Here, sal ek uit die hemel hoor, julle sonde vergewe en julle land genees. Wat 'n wonderlike belofte om aan vas te hou in hierdie tyd. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons in nederigheid na u toe kan kom in hierdie tyd. Dat ons tot u kan bid, die almagtige, lewende God van hemel en aarde. Here, as u die plaag kon stop in Dawid hulle se tyd, dan kan u dit ook in ons tyd doen. En ons bid vir u genade. Here, gee ook vir ons die genade om stil te word in hierdie tyd. Om ons verhouding met u reg te maak. Om naby u te kom. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Daar is 'n paar besprekingsvragies wat jy as groep kan hanteer. Ek lees dit net vinnig, ons gaan dit ook op 'n skyfie sit. Wat is vir jou die moeilikste in hierdie onseker tyd? Wat het jou geraak in hierdie gedeelte? En is daar iemand oor wie jy besorg is en vir wie jy by die naam wil bid in hierdie moeilike tyd? Gesels saam, as jy klaar is, bid vir mekaar. Baie dankie. Baie liefde, baie seën.